Nou daar het ek nou in hakies gesit. 'N Vinger wat vir ons almal wys. En hy wat in my glo, soos die skrif sê, hy sal geestelik hoogmoedig word. As ek die Heilige Gees het, is ek beter as ander mense. En hulle is almal verkeerd en ek moet hulle regwys. Staan nie daar nie. Ek word krities. Ek vind fout met alles en almal. Dit sê nie, ek is tevrede met die sonde nie. Maar die Heilige Gees stel jou nie in staat om almal te beoordeel en aan te kla nie. Die Heilige Gees verkondig die weg na die lewe. Strome van lewende water. En dis kom Paulus sê, vir die Jood, word ek soos die Jood. Vir die besnedenis, word ek soos die besnedene. Vir die Griek, word ek soos die Grieke. Soos die wat onder die wet is, soos iemand onder die wet is. Soos die wat sonder die wet is, word ek soos sonder die wet. Maar, doen die sonde nie. Hoekom? Om hulle te kan bereik, so dat ek die weg van saligheid hulle kan verkondig. En dan moet ons wysheid gebruik. Want dis ons doel. Ons doel is nie om vir mense te vertel verkeerd is hulle nie. Ons doel is om hulle die weg na saligheid te verkondig. Dat hulle kan sien en dat hulle dieselfde pad kan stap en sê maar ek wil dit doen. En die duiwel kom met snaakse goed, met mense wat ywer het. En hy kom leer vir jou 'n paar goeters wat jy onbewustelik aanleer en eintlik mense van jou wegstoot. Waarvoor ons moet pas op. Weer eens, Paulus sê, vir die Jood word ek soos die Jood. Wat is die maklikste om vir die Jood te sê, sê, simpel man. Waar offer jy nog? Is ons lang al oor daai goed verby? Wat sê die Jood? Nee, hy moet ek wegkom. So wat doen hy? Hy word soos die Jood, om die Jood te wen. Ons moet verstandig wees. Ons moet nie dom wees nie. En een van die grootste gevare en wapens in die hand van die Satan in ons tyd, is godsdiens. As godsdiens jou weet gekry het, kom jy baie moeilik daai. Want die eerste ding wat godsdiens jou leer, is al die ander opinies, is 'n sekte, en is verkeerd, en jy mag nie eens daarna luister nie. Wat nog te sê om dit te oorweeg? En as ons mense nie reg benader nie, dan gaan daai godsdiens gees in opstand kom aan die ander kant. En jy gaan vir hulle niks doen nie. Hulle slaan toe, donk. So jy moet soos hulle word, om hulle te kan wen. Ons moet wys wees, ons moet slim wees, en jy moet altyd in gedagte hou, wat is jou doel? Is nie maar aanhou verkeerd te bewys, maar om aanhou te wen. Galasiërs 5 vers 22, maar die vrug van die gees is, het elkeen ons opinie. Wat is geeswerking, as ek by 'n sekere gemeente kom? Dit moet so en so en so, dis die vrug van die gees. Dit moet so en so en so, en dit mag nie so en so en so nie, want ek het my eie kriteria van die gees. Wat is God sin? Hy sê, maar die vrug van die gees is liefde. Hoe ken jy die gees? Uit liefde. Uit blydskap. Uit vrede. Nie fantastiese orkees. En as hy fluit speel, dan kry ek hoendervleis. Dis 'n gevoel. Dis nie die gees nie. Die gees is vrede. Lankmoedigheid. Om lank moedig te bly. Wanneer is jy moedig? As dit swaar gaan. As jy moet volhard, as jy besig is met iemand te werk, en hy stel nie belang nie, dan bly jy lankmoedig. Vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Selfbeheersing is nie jou die ander ons nie, dis vir jouself. Selfbeheersing, hoekom? Want self wil nog steeds sy eie ding doen. Maar die gees, onthou jy nou twee geeste binne in jou, jou eie en God se gees. En hierdie is wat God se gees vir jou gee, nie jou gees nie. So jou gees is nie liefde nie. Jou gees is afguns, selfsug. Hy is nie blydskap nie. Jy is bly as dit nou goed gaan. As jy tevrede is, jy bly. As dit nou sleg gaan, is jy ontevrede. Maar dan het jy God se gees in jou. En sy gees is blydskap. En sy gees word al sterker en jyne word al swakker. En jy word getransformeer na die beeld van God deur sy gees wat in jou. Sien jy wat is die gees? As 'n krag binne in jou. Soos daai waarseende gees, 'n krag is, 'n vermoë wat daai vrou gehad het, as gevolg van 'n ander gees, iets anders wat in haar kom bly het, wat kon uitgedryf word. Kom bly die gees van God in jou, en hy gee vir jou vermoëns wat jy nie het nie. Eerstens die vermoë om uit die dood uit op te staan. En tweedens gee hy vir jou liefde, gee hy vir jou blydskap, gee hy vir jou vrede, gee hy vir jou lankmoedigheid, gee hy vir jou vriendelikheid, gee hy vir jou goedheid, gee hy vir jou getrouheid, gee hy vir jou sagmoedigheid. Selfbeheersing wanneer jy dit nie het nie.
Dit is die Gees van God. En dis hoekom ons hom nodig het.